get what life is. Ek knor oor sommer. Hy gaan na
ons kohetiese terme. Wie kan vir my sê wat is die biografie van 'n gerug? Meneer de Vos het ongelukkige woorde vir jou in. En as hy nou sy mond oop maak, kan hy die grootste woorde uitkry. Soos grodie en meditasie, rokkerie en consternasie. Hy weet wat staat vas oor die boek wat in sy maag is. Maar wat nou by hom is, weet hy nie, want die boek was nie wetdadig nie. Christian, luister jy! Ja, nee, ek bedoel jou. Ja, meneer. Jy kan nog kyk, maar jy wil weer kyk.